Goeiedag, dit is Annika de Beer en hierdie is jou midweek weervoorspelling, soos altyd met trots geborg deur Laeveld Agrochem. Jy kyk na die ysige koue front op hierdie pragtige satellietbeeld wat Dinsdag oor Suid-Afrika begin beweeg het en nou gaan die koue verder ooswaarts versprei. Kom ons bespreek hierdie koue front in die res van hierdie weervoorspelling. Jou lewe lank bestudeer jy die weer, die grond, mense en vooruitgang. Alles dui op een ding. Sonder mekaar kan ons nie. Woensdagoggend is daar steeds 'n kans vir reën oor groot dele van die Oos-Kaap, veral ook langs die kus en dan ook langs die kus van KwaZulu-Natal en die aangrensende binneland, sowel as oor die suide van die Vrystaat. Dit is nou yskoud reg oor Suid-Afrika, behalwe in die Laagveld waar dit matig gaan wees. En dit is ook selfs koud in die suide van Namibië as gevolg van hierdie koue front. Dan verwag ons dat die reën gaan opklaar deur die loop van Woensdagoggend en dan bly net die koue agter vir die volgende paar dae. Woensdagnag en Donderdagoggend is dit ook koud vir ons binneland en dan is daar 'n kans vir 'n bietjie reën wat langs die kus van die Oos-Kaap kan voorkom, veral tussen Kaap St. Francis en dan ook Port Alfred. En dan verwag ons dat dit Donderdag steeds koud gaan bly oor ons binneland met maksimum temperature wat sukkel om te styg na hierdie koue front, maar oosweer keer terug veral langs die noordkus van Namibië met temperature wat daar heelwat hoër gaan wees. Daar is ook 'n kans vir 'n bietjie reën langs die noordkus van KwaZulu-Natal vir Donderdagmiddag van Richards Bay af noordwaarts, maar andersins gaan dit droog en koud wees. En dit bly ook koud vir Vrydagoggend en dan is daar ook 'n kans vir miskolle op die Hoëveld en ook in die Oeverberg. So wees asseblief versigtig indien jy in van hierdie miskolle gaan ry. Vrydagmiddag sien ons dat maksimum temperature stadig begin klim. Dit is nou matig, nie net in die Laagveld nie, maar ook in die verre weste van ons land, in Namakwaland, en dan bly dit koel en droog vir die res van Suid-Afrika met die oosweer wat nou ook die suidkus van Namibië bereik rondom Lüderitz. Kom ons kyk 'n bietjie na die temperature vir die volgende paar dae. Vir Woensdagoggend sien ons dat dit enkelsyfer minimum temperature is, maar darm vir die grootste deel van ons binneland steeds bo vriespunt. Woensdagmiddag sal maksimum temperature so rondom 15 grade Celsius en selfs kouer wees vir groot dele van ons binneland, slegs 6 as 'n maksimum vir Sutherland, en dit is nou vir Woensdagmiddag, maar ons sien dit bly warm in die Laagveld. Dan vir Woensdagnag en Donderdagoggend is daar die minimum temperature steeds so rondom 3 en 4 grade Celsius vir sentraal Suid-Afrika, selfs 'n bietjie kouer in die ooste van die Vrystaat en ook ysig in Johannesburg met 4 as 'n minimum 3 in Potchefstroom. Dan vir Donderdagmiddag is die maksimum temperatuur 18 in Potchefstroom, sowel as Mahikeng en Pretoria, en dan sien ons dat die maksimum temperatuur 12 in Graaff-Reinet gaan wees, sowel as Queenstown of Komani. Vrydagoggend is minimum temperature maar steeds laag. Ons kan sien die maksimums en minimum temperature sukkel om te styg na afloop van hierdie koue front wat vroeër die week verby beweeg het. So Vrydagmiddag sien ons darm nou dat maksimum temperature so wil begin 20 grade Celsius toe klim, maar meeste van die temperature sal steeds onder 20 grade Celsius wees. Ons sien wel nou die bloedige warm 30 in Lüderitz met die oosweer. Kom ons kyk dan na jou rypvoorspelling. Die ryp word hoofsaaklik rondom Lesotho en in dele van die Oos-Kaap verwag vir Woensdagoggend, sowel as in die verre suide van Namibië. Vir Donderdagoggend sien ons 'n soortgelyke patroon, maar nou ook 'n moontlikheid vir wydverspreide ryp rondom Sutherland en ook in die suide van die Vrystaat, en vir Vrydagoggend is die ryp hoofsaaklik in Lesotho, maar wees asseblief gewaarsku dat daar nog steeds lokale ryp plek kan voorkom oor sentraal Suid-Afrika en op die hoogliggende dele van die Kaap-provinsies in die volgende paar dae. Die windvoorspelling vir Woensdag wys 'n stormsterk suidwestewind wat gaan waai langs die kus van die Oos-Kaap en KwaZulu-Natal. Wees asseblief gewaarsku daarvoor. 'n Yswind gaan waai uit die suide en suidweste oor die grootste deel van ons binneland, insluitend sentraal Suid-Afrika en die Hoëveld, met 'n matige noordwestewind rondom Kaapstad. Dan verwag ons 'n fris suidoostewind in die Laagveld en aanvanklik nog steeds 'n sterk suidwestewind wat gaan waai langs die kus van KwaZulu-Natal voordat dit 'n matige suidwestewind word teen die middag, en ook 'n matige noordwestewind wat gaan waai in die Noord-Kaap met 'n ligte wind Donderdag rondom die moederstad en ook 'n lig tot matige wind daar vir Vrydag. Lig tot matig dan ook langs die ooskus van Suid-Afrika met nou 'n matige suidooste wind wat waai in die Laagveld en 'n matige oostewind oor die binneland van Namibië wat die oosweer veroorsaak. Dit is jou weervoorspelling vir die volgende paar dae. Bly asseblief warm met die koue wat op pad is as dit jou nog nie getref het nie. Ons gesels weer Saterdag op Ontbytsake.